ek is Elsabe Hermanus. Ek is gebore en getoe in Velddrif. Moet ek verder uitbring? Ek het my skool wel voltooi aan die Weskus in Vredenburg. Dit was in 1989. Ek het daarna gaan studeer aan die Universiteit van Weskaap in die regte. Getrou. My kroos is daar gekry. My man is so ongeveer 9 jaar terug toe het. En toe het ek weer Kaapstad verlaat en verruil vir Velddrif, want dis hier waar ek groot geword het. Ja, sal ek dan nou sommer my gesprek hier nou vervat hier so. Ja, toe ek my oog opmaak, toe is ons in Velddrif. En meer precies aan die gedeelte waar Pelikaan Hawe nou is, daar het ons gebly, seker so vir 2 jaar. Noord toe is die, sê maar die kleerling woonbuurt hier, het toe nie bestaan op daardie stadium nie. En ja, met die verskuivings het hulle toe een woonbuurt Noord toe tot stand gebring en is ons verskuif Noord toe toe. Met skoolhoofbaan het ek begin met die plaat, ek was baie opgewonde, want ek gaan school toe, ek het op 4 jarige ouderdom school toe gegaan. Ek kon goed lees, ek kon nog van 2 af lees, so ek het op 4 jarige ouderdom school toe gegaan, 5 geword daai jaar. En in die plaat begin school gaan. Die plaat is by Alphontein, dit is ook in die Velddrif area, maar dit is so hele 2-3 myle van, of kilometers van af Noord toe. So ja, my opgewonde daardie dag vir die school het sommer gestop, van dit was te ver om te loop. Maar ons moes noodgedwonge school gaan. Achterna, ek is over 2 jaar daar school gegaan, achterna het ek toe by in Laipit school gegaan. Dit was een kerk, die Anglikaanse kerkgebouw. Hulle het een school daar gehad. Ek was by die middagskof. Nou hier gaan die dialect nou inkom waar ek met oog met hulle wil praat. Ek was by die middagskof. Nou ons het baie swaar groot geraak. Nie arm nie, want ek verpies het as iemand net die woord arm nie. Baie swaar groot geraak. My mamie het in die fabriek, visfabriek gewerk. So hulle het enige tyd van die nacht of die dag, as hulle breek blaas, as daar vis in gekom het, dan moet hulle gaan. Of hulle nou 2 dae aan een werk, hulle moes werk. My pa het by die motorhaaf gewerk, soos die inkom oor die brug in Velddrif, al die jaar op die kiewiet. So ja, so hulle was byna nooit by die huis nie. So ons was 8 kinders, 2 is al voor oorlede, so die 6 leef nog steeds. So ek was by die middagskop, ek en my ouwe sissies. So as mama nou in die middag fabriek toe gaan en die fabriek het geleid, dan het ons stapelvoedsel, en dit is nou maar wors, was bruin suikerwaterbrood. So dis die, jou manmanse 4 snitjies, is daar, 4 snitjies bruinbrood is daar neergesit, en dan die pak weer die suiker, en so aan die eerste ene wat kom, grip so met die ander ene sy brood ook, en dan sit jou onder die kraan en gooi jou suikerwater op. So ons wat nou later school doorgaan het, het sommer nou die anderse brood ook opgeëet. En dan het die dialect nou ingekom en sê die andere is gewoon wel gesê het, ja, ek gaan my ma sê, dit het my seker water brood opgeëet. So daar het my liefde vir dialect ingekom. Want die Weskussers het dit een besonderse manier van praat. Jy kan dit beskryf soos die koos as een tongval, hulle het ook so'n tongval gehad. Later het dialect echter een monster in ons levens kom word, want ons moest toe Kaap toe gaan, en ons moest toe gaan studeer, en die mens het vir ons gesê, as ons gaan brei, dan gaan die skoolies ons tanden uit ons mond uit steel. So, toe ons aan het vaarraak by universiteit, ons het nie baie Kaap toe gegaan hoor, ons het so 1 of 2 keer gegaan, en ons opvoering, dit was gewoon ek met kerk saamtrekking. Dit was baie lekker, want het het gekoekte eiers geëet, creamcrackers en wors, dit was leekses vir ons daai tyd. En dan rui nou met die bus. Maar ons het oorsakelik Kaap toe gegaan toe ons moest gaan studeer. So vir hy jylle, jaar voorafgaande, leert hy nou al. Brood. Jy weet die leer wat jy wil jy gaan brein nie, want die skoolies gaan of jy sikker het of koffie steel. So dialect het toe vir ons een monster geraak en die ding waarvoor ek so lief was, het dan nou vir my begin poeitje, want ek was lief om te brei. En so het jy man over die hele jaar geoefen, brood, meneer,
lektor, maar daar kom je weer dier. En zo heb ik op universiteit ook Afrikaans in 2 gedoen en dan linguistiek taalwetenschap en daar heb ik weer met dialect te maken gehad. En dus kom ik vandaag juist dialect wil verweef, want ik denk dat dit nogal iets met toekomstige tijd te doen, maar dit is bezig om echt te sterven. Ons kinders begrijpen dood eenvoudig nie meer nie. Hulle sal liever doodgesien wil wees, maar hulle gaan nie begrijpen nie. So ja, ons krijg verskillende type dialect, ne? Ons krijg godsdienstdialect, en dit is wel afhankelijk van streeksdialect, hoe mense praat in verskillende streke. Ek gaan nie uitbrei, jy weet hoe praat die Kaapenaars, en jy weet hoe praat die Transvaalers, so ek gaan nie uitbrei daarop nie. Ek gaan praat oor godsdienstdialect. Ja, jy krijg die gereformeerde kerk, waar die predikant prachtig praat soos God sal die seun, en dan krijg jy die charismatische kerk, waar die ons sal praat, ek sê vir jou, God sal jou sê, dat jy nie wat dag doen, nie morgen jy doen. Jy weet, dialect, jy krijg dialect in een godsdienst ook. Niet so met politiek, jy krijg daar dialect. Ek sal altyd vir mense sê, wanneer jy werving gaan doen, en jy kom by die tannie wat jy weet, ons ken die mense in ons gemeenskap, jy kom by een hoorende doof tannie, of wat half doof is, kan jy om klop inkom en vir haar vraag, ken jy vir Moosie my manie nie? Want die tannie sal vir jou vraag, Betjen, ek het die manie, Moosie die nou? Ek het die manie. Die tannie my Moosie, my Moosie, Betjen, ek het die Moosie, maar ek gaan met jou wees waar sy die Moosie nie, hoor ek dit? Nee, tannie, my Moosie, my manie, ek is die leier van die DA. Luister hier, ek het die manie, die hond is lang al vrik, ek het my net af u gebeweeg, God, hoe sien is weg, sê Silie. So jy moet weet hoe om jou politische dialect ook uit te bring. En dan natuurlijk krijg ons verskillende variëteite van streeksdialect dialect ook binnen in een bepaalde dorp. Of binnen bepaalde gemeenskap, as ons so stel, want jy het jou die gemeenskap binnen jou gemeenskap. Jy weet, hulle het een bepaalde dialect wat hulle praat, en mense my sê, oe die, you know, en dan het jy weer jou, kom ons jou binde dialect ook in die gemeenskap, waar hy ons nou net heel tyd Sabella die nommer en so. So ja, dialect, ek dink, ek bevorder nie, ja, binde dialect, die dialect, of wat ook al nie, maar vir my, dit sal vir my een mooie dag wees, as ons weer kan terugbeweeg. Ja, ek gebruik ook nie meer dialect, ek waak dat teen, want ek is liris oor Afrikaans, en baie passievol oor Afrikaans, so ek hou daarvan om Afrikaans perfect te artikuleer, maar as ons net weer kan terugbeweeg en kan begin begryp, dan denk ek, sal ons weer een lekker praat Afrikaner gemeenskap word. Baie dag.